Nightwood Gees van Laerskool Palaborba. Tema: Elke boom gooi skaduwee. Onderwerp: Draai jy vrug of laat jy skaduwee ander wig? Voorzitter, alhoewel ons honderde spesies bome kry, is daar eintlik net twee soorte skaduwees. Dit gaan nie oor hoe groot die boom is nie, maar wel wat die boom toelaat om in sy skaduwee te groei. Varens groei onder die reusige geelhoute van die Knysnabos, maar jy soek te vergeefs na groenigheidjie onder die essene wat net so 'n blaarryke boom is. Solank daar bome en son is, sal bome altyd 'n skaduwee gooi. Maar die effek daarvan is baie keer sleg. Die vraag is: dra jy vrug of laat jou skaduwee ander dood wig? Dames en here, kinders word tieners en tieners word jong mense. En jong mense word ouers. Ouers sal altyd 'n groot invloed op hul kinders hê. Is hierdie invloed altyd goed? Verseker nie. Ouers kan op minstens 3 maniere 'n nadelige invloed op hul kroos hê. En partymal is die effek fataal. Eerstens is daar die kinders wat verswelg word deur die druk wat ouers op hulle plaas om beter, vinniger of slimmer te word. Soms word kinders gedwing om beroepe te volg waarin hulle glad nie belangstel nie. Omdat ma en oupa beide predikante was, sal Boetie ook die preekstoel bestyg. Al smag sy hele hart daarna om 'n fotograaf te word. Partymal val die appel, maar bitter ver van die boom af. 'N Naweek Aktueel onder leiding van Anita Visser, uitgesaai op RSG van 2014, 9 November, is gesê dat 6 uit elke 10 tieners in Suid-Afrika probeer selfmoord pleeg. Dit is van die hoogste syfers ter wêreld en skrikwekkend. Een van die belangrikste redes hiervoor is blykbaar ouerdruk. Dames en here, die boompie word nie gebuig nie, hy word geknak. En dan is daar geen skaduwee meer nie. Tweedens kry ons die invloed van die afwesige ouer op sy kind. Hulle werk, sport of vriende dan meer as hulle kinders. Greta Wieck, bekende gesinsterapeut, vertel in haar DVD van 2013, Gesonde gesinne kweek geseënde kinders, hoe dat tyd saam met jou kind baie meer werd is om as om vir hulle duur speelgoed of klere te koop. Dit is hartseer. In hierdie moderne era is daar baie meer rusies, maar minder tyd. Hierdie onbetrokke ouers besef nie hoe belangrik dit is om na hulle kinders te luister nie. Kinders het aandag nodig. Ja, selfs daardie kinders wat wegruk as jy hulle hom of haar by die skool wil groet. Onbetrokke ouers dwing kinders om aandag op 'n ander plek te soek. Die kind mag nie verkeerde vriende, dwelms of drank deur mekaar raak. Die tragiese is dat hierdie ouers nie die krisis in hulle kind se lewe raak sien voordat dit dalk te laat is nie. Sonder dat die ouer besef, gooi hy 'n pik swart skaduwee oor sy kind se lewe. Daarnets, net so min as wat 'n uil lyp het oor die 'n digte skaduwee kan gooi. Net so min kan 'n ouer wat 'n slegte lewenswyse navolg, verwag dat dit geen slegte invloed op sy kind sal hê nie. 'n Ouer wat heeldag loop en vloek, sy kinders sal van kindsbeen af ook matrosies wees. As pa nie kan braai of kuier sonder om sterk drank te gebruik, sal die kind waarskynlik dieselfde soort gas hê. Dames en here, die Bybel leer ons in 3 Johannes vers 11 om nie die verkeerde voorbeeld na te volg, maar die goeie. Ongelukkig is dit tog soveel makliker om die slegte voorbeeld na te volg. Elke ouer se invloed op sy kind se hele en toekoms. En nou, dames en here, hoe kan ons ouers toelaat dat hulle stikkende, ongelukkige kinders kweek wat môre se ouers word? Wat se invloed het hulle om hul kinders positief te beïnvloed? Al gehoor van die sêde, jou voorbeeld skree so hard, ek kan nie hoor wat jy sê nie. Kinders maak hulle ouers na en wil soos hulle wees, sonder dat hulle agterkom dat hierdie skaduwee besig is om hulle dood te maak.